Kyk, boys, so jy broadcast het begin, jy kan het on, op jylle phone of op die dinge begin. Heer, die scrum gaan amper begin. Nee, fuck. Dit sal op my domestic terrorist account wees. Gaan jy op jou phone kyk? Okay, wat? Nee, jy moest even moet doxen. Ja, jy is weer. Jy zou ek het gestuur op die groep? Oké, okay, ek gaan nou oor my operators gaan. En het gaan natuurlijk terug die andere mannen mute. Ek gaan net gaan die andere focus mute. Oké, okay, sap. Nou, sê vir my wanneer jy sien as ek soos oor een operator gaan of nie. Wacht, als ik het ga ook in gaan. Wait vast. Ek gaan nie nou praat nie, maar elke keer as ek change en dan comment jy. Okay. Dit lyk sover goed. Ek dink ons sal net 'n custom moet begin en dat een paar ouens rondhardloop. Nee, die ding is, ek gaan nie glad nie praat nie. Jy en Dal of iemand gaan praat. Of wie ook al op is. So, ek gaan nie die ding beheer, so, want as ek praat, is daar 'n bietjie 'n echo. Okay. So, ek gaan my mic nou afsit, en dan gaan ek custom begin. En dan gaan ek spectate, en dan gaan ek vir Spinksy of iemand inkry, en soos wat hulle hardloop en goed, commentate jy.
Jawel. Jawel. Ek gaan net myself mute en dan gaan ek iemand invite en dan soos het hulle rond beweeg, laat weet jy my. Want ek moet sien as het fluid is op die stream. Jawel. No problem. Ek stuur hom sommer 'n invite. Kyk, ek het hom nie as 'n vriend nie. Wag, ja, ek sien. Hij beschrijft bij hem. Oké. Een probleem is daarom niet de toets. Zeven Spinksjelle moet ook joinen, alsjeblieft. Oké, okay, zeven Christian, je moet alsjeblieft join. Yes, en dit, als fluid is, boor dit, voor allemaal wat kijk, boor jullie zit lang precies te activate, vet, als het gebeurt. Oké, okay, sap. Je kan nu beginnen commentaar. Hoor jy jouself op die stream? Ja. Eens kyk gou as iets kan doen. Ek hoor myself, maar ek is redelik skaars. Testing. Attackers need to locate testing. And defuse bombs.
10 seconds to go. 5 seconds remaining. Attackers recovered the diffuser. Attackers must locate and defuse a bomb. Defender has left the area of operation. Defender has been discovered. Okay, laat Christian gaan een beetje praat. Kori, gaan jullie gauw aan, ik ga gauw, ja, ik ga gauw iets kijken als ik iets kan doen op je stream. Dat die ding sê, jylle moet die voice activate, soos, ja, share, nee man, jylle moet, share party audio, video clips and broadcast will include all audio from players in party who allow their voices to be shared. This overrides the settings for, and includes microphone audio. So, dit, jy verstaan nie, ons gaan twee ouwens in die party hee, wat gaan commentate op een stream wat ek gaan beheer. Ja, dit is net een iets, dit gaan nie so wees, dit is net om te kyk of twee mense gehoor kan word dier die stream. Ja, so, ok, maar change gauw, kyk by julle settings. Sorry man, hier onder pas my poesba. Ja. Goeie, gaan by advanced audio settings, asseblief. By jylle broadcast settings. Maar ek denk hier die echo gehoor. Het jy die audio sharing aangezet? Hoekom hoor ek nou die hele tyd, het jy die audio fucking sharing aangezet? Hy echo verskriklik. Ok, daar gaat hy. Attackers need to locate and defuse bombs.
So second or third defensive round is in kitchen. Fuck, ons moet net die call-outs. Wat daar hoor ek jy nou? Attacking from the poolside. Wat daar hoor ek jy nou? Dit gaan myne nou wees, want ek kyk die stream terwyl ek praat. Dis ook, dis al ook om kan kyk. 5 seconds to insertion. Attackers have recovered their defusers. Attackers are moving out to locate a bomb and defuse it. 3 seconds before round beginning. Koos, wat precies doen jy nou wanneer het werk? Sê weer? Wat precies het jy nou gedoen aan het werk? Ek het net by my, ek het by my broadcast, ek het in my party settings ingegaan. Ja. Toe sê ek party settings, toe gaan ek na allow your voice to be shared. Okay. Toe sê ek allow always. En toe gaan ek na my settings self toe. En broadcast settings. Okay. Settings. En toe sê ek net audio sharing settings. Toe maak ek al die, al drie die tiks is getik. Okay, nou ek gaan hou aan commentate en dan kyk ons wat gebeur. Sjap. Run ended. Ja, hy het 'n groot delay nou hoor. Where is Shorty? Attackers need to locate and defuse bombs. Dus commentate wat jy sien. Round. There's a two trees, three trees in the middle of the courtyard. Ten seconds left before the trees. Moving to penthouse again and 5 seconds to go. Looks like attackers will cover the bomb. Attackers are moving to defuse a bomb. Defender run out is approaching of the kill zone. Defender Doc's exposed. Begging like crazy. Run out, he's outside. Spawning on pool side. Yeah. Taking fire there. Shut the fuck up. That's what we're kijk. Taking out the camera there. Repelling up on the south side. Shooting Doc. Great hit on Doc. Doc is on low health. Doc just boosted himself a bit. Ja, nee, ek kyk die stream so ek weet of dit fucking laat is of nie ook nie. Ja, daar is 'n bietjie van 'n delay. Daar is so 'n klein bietjie delay, maar ek behoort dan te werk. Is dit waar kyk jy jou ding op die PlayStation? My foon. Okay. Ja, dis daarom nie te bad nie. Ek dink ons het hierdie nou uitgesorteer. I keep moving in for to VIP. Doc's still outside. Doc's gonna get shot in the head. Headshot. Great kill. Okay, sap. So die party settings is nou die belangrike ding wat ons nou moet uitgesorteer het. Jebo, dis net die ouens sal die party settings moet change. Ja. Okay. Hoe stop ek nou hierdie fucking ding?